Ek wil nie geld maak as ek myself nie geniet nie. Ek refuse. 100%. Ja, ek dink ons gaan deur verskillende seisoene van ons lewe, obviously. Ek sê ook altyd vir die mense wat by my werk, ek het die vroeër jaar 40 jaar oud geword. In my 30's was ek bereid om nog geld te verloor, jy weet, ek het ook geld verloor op Bitcoin en daai hele MTI piramide skema en dit was vir my fine, want ek het altyd geweet ek gaan die geleentheid hê om geld terug te maak. Maar ek dink hoe ouer ek nou is, hier op 40, is die aftreebeplanning en dit wat ek wil doen eendag as ek 60, 65, 70 is vir my baie groter fokus en dink ek trek ek ook so self 'n bietjie terug in terme van die risiko's wat ek nou wil neem waar ek nou in my lewe is. Ek het gesê baie ouens verdien goeie geld en hulle werk nie noodwendig so hard nie, maar was daar nie tog 'n tyd in daai ou se lewe wat hy ook maar die hard yards moes ingesit het nie? Ek dink nie dis 'n ja of nee antwoord nie. Ek dink dit is 'n quantification van hoeveel persent uit 100 uit gebeur dit mee. Ek het al gesien dat mense net randomly random goed gebeur en hulle maak 'n klomp geld. Dit beteken nie dat hulle nie hard werk nie, maar dit beteken dat hulle werk nie noodwendig harder as die normale mens nie. En ek het lank vir myself gevra, wat is daai resepie? Waar is die balans tussen hard genoeg werk en genoeg geld maak? Ek dink nie daar's 'n antwoord daarvoor nie, maar ek het agtergekom dat ek wil net myself geniet heeltyd.